Kneipe. Nu bytter til longswim. Ik kom door dat iets als 11. Zeg het niet. Nou lust het zwemmen, lekker. Ja. Nice, maar ik krijg vandaag al koud weer. Yes. Ja, dit is amazing, hè? Die hele kloof. Zo breed, hoe breed is dit? 4 meter. Kan je het geloven? Hoe kan mens nou dit mis in die lewe? Hoe lank is die swem? Want ek is altyd bang ek lieg vir mense. Maar dit is nogal ver, nee. Kant ons vertel my sy broer is hulle vasgekeer hier, oor die December toe reen het, ja, toe moet hulle self vastbind in die kraans en ek nie wat. Nu sit hier nou lekker nie. Is daar sit plek? Ja, dis die lang swem. Dit is definitief. Ja, ek onthou hierdie seat nog so spesifiek. Ja. Ja. Ja, ek het hierdie kronne klippe.
maar ek sal nie kus kans gee. Dat is hier die nice seat. Hé? Is het zeker nooit dat die water is met een groen kleur, nee? Zeker is die kleur van die water, nee, Jannie? Ja. Is nogal diep, nee? Hoe diep is het? Ja. Oh ja. Ja, maar ons is nog net drijf van die daai kom. En ek vraag jy, ja, ek vraag jy, daar vind jy, myself, jy kan daar. Bikkie help, ja. Jy kan daar, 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 jy kan daar. Ek sien jy, as jy nie gaat zoeken, jy kan daar. Ja. Je nog koolvoet? Yes, he's son. Huh? Huh? See, you can't see the other side. Yeah. Jesus.